Welkom by die graffiti bekendstelling van Leef Jou Nuwe Lied. Hierdie boek is geskryf deur Elsa Winkler en Sonja Galtboek en is uitgegee deur Lux Werby. Nou wat sê mens van Elsa Winkler? Wie is Elsa Winkler? Sy het geen bekendstelling nodig nie. En ons boekwurms ken haar allemaal. Sy is die skrywer van vele topverkoperboeke waaronder die gewilde McGregor reeks is wat ook deur Lux Werby uitgegee word. En dan skryf Elsa ook liefdesromans, christelike fiksie en romanzas. En Sonja Galtboek is 'n pastoor en haar oordenkings word gereeld uitgesaai op PEFM, Radio Tygerberg en RSG. En as jy nou mooi kan kyk, dan sal jy sien dat Elsa en Sonja inderdaad susters is. En vanaand gaan hulle gesels met Amorei Becker, sy is die aanbieder van Alu Becker weeksoggende op RSG en sy is ook die samensteller van die Chaila Tyd resepteboeke en dan ook twee boeke waarvan ek die voorreg gehad het om ook bekendstellings te doen, Hartstories en Toeval Lig. Baie welkom by Graffiti Sonja, Elsa en Amorei. Dankie, baie dankie jou nie, dis heerlik om hier te wees en dankie Amorei vir jou tyd en dankie Son dat jy gereël het vir ons om hier te wees met haar, ons baie my skat. Nou, welkom, welkom, geniet die aand saam met ons, ek gaan later weer met julle praat oor na julle drie. Goed, dankie. Okay. Ek wil sommer begin te sê, my naam is Amorei, soos Dean Martin, that's Amorei. Ok, goed, ek sit hier met hierdie wonderlike boek, Leef Jou Nuwe Lied, Dagstukkies van Elsa Winkler en Sonja Galtboek. Spreek ek die Winkler reg uit, Elsa? 100%, 100%, dis 'n Duitse Winkler met 'n W, so dis hoekom met 'n W is, ja, dis reg. En ek is mal oor die voorblad, dit is vroulik, dit praat onmiddellik met my hart. En ek wil weet hoe dit gebeur dat julle twee susters, Elsa, besluit het om hierdie boek saam uit te gee. Weet jy, die uitgever van Lux Werby, Susan Jordaan, het so einde 2020 vir my genader. En ek het nou, soos Leani ook genoem het, reeds liedjesverhale van geskrywe. En toe vraag sy vir my, maar ek sy wil 'n nie fiksie ding by my hê en ek wonder toe wat gaan sy vir my vra. En toe sy nou vra vir dagstukkies, toe het ek dadelik geweet, ek wil dit saam met my sis doen. Want ek weet, dis haar droom, vanat ek onthou praat sy daaroor en ook vanat sy nou klaar studeer het as pastoor, is dit iets wat sy presiek graag wou doen. En ek het toe nie besef, my man het ook vir my gesê, kyk, jy is nou nie eintlik 'n Bybelversie mens nie. En Sonja ken haar Bybel definitief, by die versies beter is wat ek kan, en haar kennis van teologie sou ook nie kon help, en dit het toe nou uiteindelik, ek sy dadelik ingestem, en ons moest toe nou toestemming kry by die bemarkingspanne, hulle het gesê ja, en toe is ons nou verskriklik opgewonde, dat ons kan aangaan met die projek. Sonja, en die titel, Leef Jou Nuwe Lied, wat is hy nuwe lied vir jou? Wie, my lewe is regtig so, dat ten spyte van probleme of swaar kry, of iets wat verkeerd gegaan het, het die Here elke keer, as ek aan hom vashou, dan het hy elke keer dit reg gemaak, heel gemaak. Jy weet, ek dink my altyd aan hy vers in Joel, wat daar staan, the Lord will restore. En hy het elke keer regtig kom herstel. So die speling van die lied is net eenvoudig dit wat my hart sê. Want God kom vir jou deur en hy gee vir jou 'n nuwe lied. Dat jy anders kyk na dinge, dat jy anders voel oor goeders. Jy weet, jy heeltemal dinge anders hanteer, ongeag jou foute, want 'n mens leef in Jesus se vergifnis. En dit is wat ons oorwinning is en dis hoekom jy die nuwe lied kan hê. Elsa, en daar's heelwat boeke op die rak van dagstukkies. Wat dink jy maak hierdie boek besonders? Wie, ek dink ons twee is deurleef op hierdie stadium van die geveg. Ons is al twee oor die 60. Ons al twee is deur diep dinge, wonderlike wonderlikhede, maar deur diepe ellende. Ek het vir Sonja gesê, toe ons nou begin gesels oor waaroor gaan ons nou skryf. Toe sê ek van, weet jy, ek dink tussen die twee van ons is daar min goed wat nie met mense gebeur het wat nou al met ons gebeur het nie. Jy weet, hartseer, blydskap, wonderlike goed, slegte goed, alles. En ek dink deur ons belewenis, en ek dink dit is wat ons probeer doen in die stukkies, is net om ons belewenis van situasies
oor te vertel. En hoe ons dit recht gekry het om daar deur te kom. Gewoonlik met een tikkie humor, ons kom van Appington af en ek dink altyd is omdat ons so warm gekry het toe ons klein was. Dat ons leer lag het oor alles. Maar dus jy vir jou moes oorgee gaan jy. Was dit verby met jou? Ek het baie gehou van wat jy sê, die humor en julle is twee susters wat nou al alles belief het. Ek dink nie mense kan so boek skryf onder as jy onder 50 is nie, nê? Seker nie. Nee. Weet jy wat, wil ek amper vir jou sê net, Amore, is die wonderlike van alles wat met 'n mens gebeur. Dit is eintlik op die ouend nie belangrik nie. Die belangrike deel is dat daar hoop is. En ek dink dit is wat ons so graag wil oordra. Wat in elk geval ons elkeen se hart is, dat enige iemand wat dit lees, jy gaan nie dit nou lees om te hoor besien wat dit nou al verkeerd gegaan nie, maar jy gaan dit lees om te sien, ene, hierso is ietsie wat ek kan gebruik wat dalk vir my tot nut gaan wees. Ene, ek gaan hierdie lees en dit gaan vir my hoop gee. Ja, net gaan na die woord toe, daar's God se woord, want dis sy woord wat vir jou die hoop gaan gee, jy weet. Of 'n incident wat gebeur het, wat vir jou miskien in jou lewe anders laat kyk na jou gebeurtenisse. So ek dit gaan eintlik daaroor dat ons regtig net wil hoop gee vir die een wat hom optel, wat haastig is vandag. Dis daai kort stukkie, dis nie regtig teaching nie, jy weet, dit is regtig ietsie wat vir jou kan saamgaan deur hierdie dag. Nou, ek kyk hier na die inhoud. Hoe het jy besluit op die inhoud? So, ek gaan vinnig kyk, daar is leef vreesloos, leef liefde, leef en oorleef, leef net, leef as vrou. Ek is mal oor die feit dat al hierdie titels begin met leef. En leef dapper, leef in gebed, leef en breeksaam brood. Dis my gunsteling daai een, maar ons kom later daarby. Hoe het jy besluit op wat is die verskillende onderwerpe wat jy gaan takel? Ons het begin en gesit en jy weet nou oor allerlei goed ons het begin einde van verlede jaar toe ons nou gaan sit. Toe sit nou net mooi COVID, né? Almal dis al waaroor ons dink is al wat jy lees op sosiale media en mense was so bewus van die vrees wat skielik jy weet tussen mense is en dit is hoekom ons dadelik die eerste stuk het ons ook geskrywe leef vreesloos die heel eerste gedeelte. Ons het aanvanklik gedink om dit in maande op te deel, maar later het die uitgewer voorgestel ons hou nie die verskillende stukkies. En toe het ons eers net woorde gehad soos vreesloos, liefde ensovoorts en toe het my man Theo het die voorstel gehad, maar hoekom sit ons nie leef vooraan nie. En toe het ons ook met die idee gekom, daar was so hierdie mooi stukkie wat ons voor in die boek ook het, wat uit 'n lied kom van Bethel, Just When My Hallelujah Was Tired, You Gave Me A New Song. En ons het toe op die manier gekom met die titel, wat dan nou leef, jou nuwe lied is. Het toe skakel alles nou so mooi in een. En ook ons het, Sonja het reeds het ook stukkies gehad wat sy geskryf het, wat dieselfde tema het, en dit het toe nou eintlik alles nie baie mooi in plek geval. En die oomblik toe ons met die leef, toe hy nou dit sê, toe is dit nou net asof die legkaarte, stukke van die legkaart in mekaar val. Dit was eintlik baie mooi gewerk. En ons het letterlik gaan sit en Sonja het reeds 'n klompie dagstukkies geskryf gehad op daardie stadium, en toe het ons nou net aan onderwerp begin dink wat vir ons nou belangrik is en wat ons nou dink 'n mens miskien, en ook dinge soos bijvoorbeeld Februarie maand die liefde, jy weet hier rondom Paasfees, April, Maart se kant, Augustus maand, vroue maand, en dan Kersfees, weet so, ons is sulke belangrike goed in die jaar wat gebeur het ons ook ingebring, en daaroor geskryf spesifiek. Sonja, en hoe het julle op die formaat besluit van 'n Bybelvers, 'n lekker warm storie, autentieke storie daarby en dan 'n kort gebed? Die uitgewer gee min of meer soveel woorde kan jy gebruik. En ek Els het eintlik met die idee gekom, kom ons gebruik die nuwe Bybelvertaling 2020, die Afrikaanse vertaling wat nou uitkom ook, as ons boonste teksvers. Ons het na ander vertalings verwys in die stukkie, maar deurgaans het ons die boonste teksvers, soos ek sê, dis die formaat wat die uitgewer nou maar vir ons gegee het ons die boonste teksversie 2020 vertaling gebruik. Dan die inhoud, die manier van die stukkie skryf, het ons min of meer ons eie idee gebruik. Ek het net op 'n kol vir Elsa gesê dat die trant wat ek hou van nou oordenking skryf, is daai idee van, dis die bekende, die ietsie, die verhaaltjie, en dan Bybel toe te gaan en dan die toepassing te gee. Ja, en dan die gebed, dit is maar deel van hulle formaat wat hulle vir ons gegee het.
ek wil nou een stukje hier lees, ek my bril opzet, hoe hou jylle van my bril? Hy is een mooie bril, ek wil ook so een. Baie mooi. Dit is een baie mooi rooi. Dank, ek het hom gekoop vir R120 op een straathoek. Ek sal dit nie sê nie, dit is so mooi. Ja, ek wil het nou nie vir allemaal sê nie, maar mens sal het nooit sê nie. Definitief, dit is baie mooi. Dankie, dankie. Dit is ook with it. Dankie, dankie. Ek wil hier so, wie het hierdie story geskryf oor bladsy 19, vreugde in die klein dingetjies van die lewe. Wie het dit geskryf van julle? Dis Sonja se story van die kookie. Ja. Sonja, dis Sonja se kookie. Dis regtig egtig. Dis pragtig. Wil jy dit lees of as jy dit nie byderhand het nie, sal ek het lees. Ek het dit, maar jy lees jy, want jy lees so mooi. Ek lees by my, maar jy kan lees asseblief. Waar jy sê hier so, okay, so die titel is Vreugde in die klein dingetjies. Ons het 3 jaar lang een kookie gehad met een mankerige poekie, wat hier by die voordeur kom kaas soek het. Sy het vreselik mak geword en het later sommer op my hand kom sit om die kaas te eet. Ek het geen woorde gehad vir my intense vreugde, wanneer sy so met haar poekies op my hand rondtrippel nie. Nog een gebeurtenis wat my groot vreugde gegeet, is om te sien hoe een skoenlapper uit sy kyk kokon kruip. Die wonderwerk wat binnen in daai kokon gebeur, slaan elke keer my asem weg. Nou Sonja, wat ek by jou wil weet, jy weet ek het een vriendin gehad, een Koolsim Kumale, ek het altyd met haar op die radio gepraat oor kosse. Sy was van Bontejewel in die Kaap. En sy het altyd gesê, Amore, as een mens nie dankbaar is oor die klein dingetjies in jou leven nie, is jy ook nie dankbaar vir die groot dinge nie? Sal jy ook nie dankbaar wees vir die groot dinge nie? Kry mens dit reg in vandagse tyd? Hoe bring ons die kloukie by die oor? Dat is daai eenvoudige goed wat eintlik saak maak. Ja, weet jy, ek dink nog al, een mens moet een wilsbesluit neem. Dit is, ons verwys hier iewers het ons so, afdeling ook waar ons praat oor die brein en jou denke. Dit is absoluut maar dit, want weet jy, Amore, soos wat jylle alkeen self weet, in een mens se daggang word jy so makkelijk opgeslurp in die hardloop, in die jaag, in die tyd, in die sociale media, en hier moet jy wees, en jy mag nie daar in wegkyk nie. Dit is jy nie die wils besluit neem, om hierdie goeders te ontdek, om te sien nie, weet ek en Eddie is so lief daarvoor, is die een sien, hoe mooi is die sonsondergang, dan roep jy die ander en kom kyk. En dan moet jy een wils besluit neem, jy moet opstaan en los waarmee jy bezig is en gaan kyk. Dit maak het speciaal, en dit maak het dat jy later al meer dit wil doen, en dit meer gemakkelijker raak sien. Ja. Iets anders wat my ook geraak het, is nou op bladsy, ek dink is bladsy hier so 105, waar jylle sê, alles wat die mens het behoort aan God, en dan ook jou geld, en dan eindig jylle om hier af, en Elsa, ek sal graag, met jou hier oor wil gesels, jylle eindig om af, ek weet nie wie hierdie stukkie geskryf nie. Elsa. Is het? Ja, Elsa is stukkie. En Elsa, jy sê, jou heel laaste reel, ek gaan het vir jou lees, jy sê hier, gee jou bekommernisse, jou onzekerhede, jou geldprobleme vir hom. Hy bly altyd in beheer. Nou wat ek so hou hiervan, is, ek weet nie, en jy moet nou vir my sê hier, wat ek in my lewe beleef het is, daar is nogal een verskil tussen vir God vra vir hulp en dan om my hele kaboedel van probleme net so op sy skoot te sit en buiten te gaan speel. Ja, dis een baie moeilik een. Ek het iewers, ek dink het was nog op school toe iemand die mooie story vertel het van die boer wat die vrou oplaai langs die pad en sy klim achter op die bakkie met die pakkie op haar rug. En sy haal nie die pakkie af nie, sy dra die pakkie, so, jy weet, sy, en dit is wat ons so baie keer doen, jy weet, ons gaan na die Here toe, en ons praat met hom oor ons moeilikheid, maar ons los nie ons pakkie daar, ons wil het nog altyd self dra, ons wil nog altyd het self oplos, ek is baie sorige mens, ek wil voel ek fix dit, nee, ek wil het self reg maak, en dan bring die Here jou elke keer by die punt wat jy net verstaan, maar, dis ok, ek sal het doen, jy hoef nie bekommerd te wees nie, ek is daar, ek kan het doen vir jou, dis ook om ek hier is, en daai wat hy, dis ook wat ek saans, in die moedeloosheid van COVID en
die hartseer in die wêreld, as 'n mens eers die nuus aangesit het, dan is jy so bedruk of die koerant gelees het, dan kan ek net altyd sê, dankie Here, dat ek kan weet, U is in beheer. Want anders dink ek sal 'n mens heeltemal dit verloor. En ek dink dis hoekom mense ook so moeilik kry in hierdie tyd, is min mense het gereedskap, die reg gereedskap, om 'n krisis te hanteer, om hartseer te verwerk. En ja, dit is begin daar by, gee oor, gee dit vir die Here, jy hoef dit self te dra nog nie. Ek hoor jou. Wat vir my, enig het iemand vir my gesê, weet, ons het eie keuse, ons moet dit nooit vergeet nie, en God is so gentleman. Is, hy grijp van jou, mag juist vir jou, om het op sy skoot neer te sit. Ja. Sonja, nou dag toe lees ek, daar is 'n wonderlijke Fransiskaanse priester, sy naam is Richard Raw, en hy sê een baie interessante ding. Hy sê, okay, dit is nou, kom ons beweeg nou af van hierdie ding, van sit het op Jesus' skoot. Hy sê, ons moet betek hier, is ons gebede baie transaksioneel. Jy wil net iets hee by God. Ja. Hy sê, kan ons nie net bietjie stil wees met God nie? En dat ons, dat die stilte by God ons transformeer, in plaas van ons net wel die hele tyd hee, kan ons nie stil word dat hy een bietjie praat nie? Gee ons een bietjie tips daar. Ja, ek verwys hier iewers na 'n stukkie, ek kan nie self onthou waar dit is nie, ook na daai ding waar met moeder Teresa een keer gesê het, 'n mens moet gaan, wanneer jy met God praat, moet jy stilte hê, want jy moet eintlik kan hoor hoe die blomme asemhaal. En weet jy, dit laat dink ook sommer in dieselfde trant, wat ek nou amper net aanhaak by die storie van die disippels op die boot waar Jesus die nag aangestap het op die water, en hulle eers gedink het is 'n spook, maar toe hy praat en hulle sy stem hoor, toe word hulle rustig. En is daai ding, as jy nie elke dag met Jesus 'n verhouding het nie, elke dag by hom wees, of het goed gaan of sleg gaan, dat hy deel vorm van jou gedagtes, deel vorm van jou denkpatroon, as jy dit nie het nie, dan gaan jy nie sy stem herken nie. Jy weet, jy gaan hom nie herken aan sy stem nie. So ek dink dis die beginpunt om dit te hê, maar om dit te kan hê is weer daai selfde ding, jy moet die keuse maak om iewers in jou dag daai stilte tyd te kan hê. Oggend, middag, aand, ergens gaan iewers een kant toe, daar was so fliek op 'n kol van 'n vrou wat altyd in haar kas wat sy vir haar 'n plek gemaak om te gaan sit om by die Here te wees waar sy afgesny is en alleen kan wees. Jy moet dit kan hê, anders hoor jy nie sy stem nie. Ek skryf in hierdie een gedeeltjie wat ek nou toevallig vandag raak gesien het, toe ek so vinnig hierdie boek blaai, hoekom dit nodig is wat, om nou by Sonja aan te sluit, om stil te raak en om net Bybel te lees, dagstukkies, wat dit ook al is wat jy doen, want hy sê, Dr. Paul Chappell stel het so mooi wat hy sê, devotional time with God allows us to recalibrate our hearts to His. Dis vir my so mooi. Wow. En ons net weer by hom, onself by hom instel, he? Die kalibreer, is vir my so mooi beeld. Dit is baie mooi. Ek dink ook aan Elsa Joubert wat gesê het, stilte is die moedertaal van God. O ja. Ja, verseker. Ja. Ek meen, Jesus self het altyd een kant toe gegaan om te gaan bid. Jy lees dit kort, hy het ergens een kant toe gegaan, of die berg opgegaan, om alleen te wees, so dit, ja, is ons voorbeeld. Ja, dis ook om, hou ek so van julle boek, julle maak het vir my makkelijk, jy weet, julle maak het regtig vir my makkelijk in julle belewenisse, julle authentieke belewenisse, wat julle hak aan 'n vers, en dan daarna weer, jy weet, die stukkie gebed, en dit is nie 'n hogere gebed nie, dit is heel, ek wil nie die woord eenvoud, die ding van eenvoud, jy weet, daai ding. Ja, ja, dis is ons praat. Soos ons praat. Onthou julle vir Bob Hope, daai komediant, hy het altyd gesê, jy moet niemand vertrou wat hulle stemtoon verander as hulle begin bid nie. Ja. Sonja, jy het nou genoem dat Jesus het altyd stil geraak, jy weet, op alleen gegaan na plek toe af in afsondering, as hy wou bid. Nog iets van Jesus, as hy altyd 'n groot aankondiging gemaak het, het hy dit gedoen rondom kos. Nee, interessant, dit is so. Ons baie as voorbeeld gebruik. Ja, en ek hou baie daarvan, en hier is 'n hele hoofstuk hier, so jyn, ek was mal toe ek daai hoofstuk sien, of ek het dus malla oor, leef en breek saam brood. Hoekom sou jy... Ek wil vir jou sê, dit is soos Elsa se
thema naam daai gewees, want sy is eigenlijk die kostmaak een tussen ons twee nie, en die een met maal is daar oor. So daai idee het van haar gekom. Vertel ons daarvan, Elsa, ek is so malie oor. Nee, ek het voor in die stikkie, ons het voor elke so gedeelte, het ons so aanhaling van iemand in die kous, so van Julia Child wat gesê het, people who eat are always the best people. Juist daarvan. En ook, there's something profoundly satisfying about sharing a meal. Eating together, breaking bread, is one of the oldest and most fundamentally unifying human experiences. En dis vir my so waar. Ons het toe ons kinders in die huis nog was, lang terug, het ons altyd 'n punt daarvan gemaak om saans om die tafel te sit. Want omdat ek ook gewerk het, was dit die tyd wat ons kon gesels. Ek was nie daar as hulle van die huis af kom nie, ek het altyd gebel, maar dan hoor jy nie alles nie, jy sien nie, daar is fout nie. Maar as jy om die tafel sit en jy kyk na mekaar, kan jy sien, hier het nou iets vandag gebeur, nou moet jy hoor. Jy weet, en dan kom die stories uit, as jy rustig raak, pa het altyd probeer maniere leer, hoor, dit het dan nie noodwendig altyd gewerk nie. Maar dit was definitief, ek glo so in daai oomblik om net saam te wees. En ag, ons skryf, Sonja het ook stukkies geskryf oor, jy weet, collega's wat die mens mee werk, wat jy beteken nie mee regkom nie, hoe nodig het is om dan nie nooit vir so een en sê, man, kom ons gaan drink 'n kopie thee, want jy weet nie uit watter huis het daai persoon vir oog te kom, jy weet nie wat sy hartseer iets sy nie. En ek dink dit is so belangrik, en dit is die enigste, die een plek waar die mense dit agterkom, is jy gaan sit by iemand, en jy drink thee, of jy eet 'n stukkie koek, of jy eet saam, of jy nooi mense, dit is soos die mense mekaar leer ken op verskillende maniere. Ja, eet maak het rarig makkeliker om hande te vat, want ja, Die eerste story hier is ook al, ja, kom ons vat hande, onmiddellik as jy iemand se hand vat en as jy saam eet. Nog iets anders wat ek wou oor kos gesê het, ja, ek het 'n teorie dat die rede hoekom die Jode en die Arabiere nooit eendag gaan oor die weg kom nie, is omdat hulle eet so verskillend, man, hulle het so veel so. Nie hulle nie so kos nie. Hulle is soort kos in nie, is die moeilikheid. Ja, hulle kan nie saam ontbyt maak nie. Hulle hoor jy, en nog 'n ding, ek glo ook die lewe is net die lewe lyk net soveel beter op 'n vol maag, nê. Nee, seker. Nee, ons is verskriklik lief vir eet en die lekkerste vir my is wanneer al ons kinders en Sonja en Kersfees ons bedank hier dan gebeur het so dat ons allemaal kan saamkuier en dit is vir my die wonderlikste tye. Ek skryf ook daar onder daai selfe gedeelte oor vriendinne, hoe belangrik het is om moeite te maak vir mense, vriende en vriendinne. Ek het die wonderlike voorreg om deel te wees van die speelgroep. Ons was klein, ons kinders was klein toe ons begin saam kuier het en die idee was aanvanklik dat ons mekaar se kinders sou oppas, maar ons het so lekker gekuier, dit net nooit gebeur nie. Ons is nou nog kuier die speelgroep nog. Minder, ons het meer kwale, weet maar, ek dink altyd dis die rede hoekom ons nooit geskei is nie, want dan kom jy daar, jy is vies vir jou man, dan hoor jy hierdie een se probleme met sy man of sy kinders, besef jy, nee, ek het miskien ook liever wat ek het, is beter as dit is wat hier is, en so het ons mekaar se kinders groot gekry, dink ek altyd, jy weet, so vriendskap is vir my ook so iets wat 'n mens moet koester, en om 'n tafel sit en gesels, ek weet nie, jy deel net so baie van jouself en hoor so baie van ander mense, die oomblik as jy saam eet, dis vir my baie belangrik. Dis so waar, dankie vir daai punt, dankie. Sonja, hier is nog ook 'n hoofstuk, leef dapper. Wat sien jy as dapper leef? Wel, die leef dapper is daai deel van wanneer jy half die sprong in die donker moet maak, jou rede en die omstandighede sê vir jou nee, maar jy doen dit, omdat jy eenvoudig God vertrou, en jou hand in sy hand sit. Het jy vir my 'n voorbeeld van jou lewe, waar dit nogal vreesaanjaend was, waar jy 'n sprong moes neem? Ja, daar's 'n paar, maar onder andere nou, weet ek, is deur 'n egskeiding. So die weer 'n man in jou lewe toelaat, weer die trou deel, is regtig daai, dit was nogal vir my 'n duiselingwekkende besluit, wil ek amper sê, dis letterlik daai gevoel, jy staan en jy moet spring en jy het niks en niemand anders wat vir jou daai barometer kan wees, behalwe nou Jesus nie.
daar is so baie dinge in jou lewe wat vir jou maak dat jy verstaan nie hoekom het besluite uitgewerk soos het uitgewerk het nie. Omstandighede buite jou beheer het jou gedruk en veroorsaak dat goed in jou lewe gebeur en dan kom jy by hierdie plek. Gaan jy, het jy 'n kans op geluk of maak jy 'n fout? Die kerk sê sonde, doen jy sonde? Jy het nou sonde. Waar is Jesus in hierdie plek? So die hele ding van moet ek skei, moet ek nie skei nie. Ek is nou geskei, wat nou? Mense se oordeel, die kerk, die sensuur, die wat ook al. En dan iewers omtussen dit alles deur te kom by 'n plek van is nou net jy en Jesus. Ek dink dit is 'n dapper oomblik. Maar jy kan dit nooit ooit alleen doen nie. Dit is maar eenvoudig net deur die genade van Jesus, want ek met alles waar ons is, wat ons het, die feit dat jou ander persoon jou huwelik gewerk het, dis genade. Die feit dat myne nie gewerk het nie, maak nie van my sleg of die ander persoon sleg nie. Dit maak net dinge was buite ons beheer, maar nou leef ek in God se genade. Dit maak my weer dapper. Jy weet so Philip Yancey, mag ek net hierdie aanhaling wat ek wil ek hom gou lees want ek het hom toevallig hierdie een kant gehou. Ek skryf daaroor dat grace means that there is nothing we can do to make God love us more. And grace means there is nothing we can do to make God love us less. En dit maak jou dapper. Jesus Christus, deur sy genade maak jou dapper. Om hy besluit te neem wat jy met jou verstand weet, jy is mal om dit nou eintlik te doen. Maar jy gaan, dis 'n geloofsprong. Absoluut. Nog iets wat ek wil weet. Toe jy begin werk aan hierdie boek, Elsa, nou weet jy goed, ek moet nou soveel stories skryf, soveel, het dit so gebeur, dat daar dinge gebeur het in jou dag, wat jou geïnspireer het vir, dis 'n story vir ons. Kan jy so iets vertel? Weet jy, ons het baie min tyd gehad, want Sonja, omdat sy skool hou, het sy gewerk tot nog begin, die skool het ook moes laat gesluit vir hierdie jaar in Desember en vroeg begin in Januarie. So ons het 6 weke gehad. En ons het een Sondag gesit en die onderwerpe uitgewerk, so met die mans wat so oor ons skouers loer. En toe ons, ek was besig nou met 'n ander storie en ek kon ook eers begin Desember begin skryf. En sy het Sonja so 2 weke later ingeval en toe ons laat waai. En dit was nie die wonderlikste ding. Daar het nie noodwendig in daai tyd iets gebeur nie. Ek kan ook nou nie vir jou sê dat ek voor die tyd besluit het, ek gaan oor hierdie ding en oor hierdie ding en oor hierdie ding skryf nie. Maar ek het my deur die onderwerpe laat lei, ek dink Sonja ook dieselfde. Waar jy byvoorbeeld oor iets skrywe, jy weet soos byvoorbeeld jy in die begin, wat ons skryf oor vreesloos, jy weet, leef vreesloos, dan het ek net ook so onthou ek dinge van, as die meeste kinders klein is, hoe bang is hulle, vir waarvoor hulle alles bang is, jy weet, en die een geval wat die oudste een so skree, en ons kom in die kamer en hy is in trane, en toe die een sê vir ma, jy moet net bid, nou kom ons agter my, hy het nou 'n nare droom gehad, nou sê die kleintjie vir my, jy moet net bid, die Here sal vir jou help, maar ek het gebid, jy weet, hy lei, en die ander een sê vir hom, maar die ou kan jou nie dadelik help, jy met wag. En nou daai, en so klein soos wat hy was, wat hy verstaan het van God se tyd, is nie ons tyd nie. En dan besef 'n mens, so ouer jou kinders raak, dan raak die vrese anders, jou vrese, jy's baie keer ook as ouers, wat die mens jou vrese, jy weet, op jou kinders oordra. So, jy weet, dit is nou maar net 'n voorbeeld om te noem hoe ek dink die onderwerp het vir ons meer, wat vir my meer gelei, om te onthou sekere dinge wat gebeur het, en ja, my gedagtes toe by die punt gebring het, dat ek is, dit ding kon skryf daaroor. Hoorie, daar sit een probleem met hierdie boek, wat ek nou opgelet het. En dit is, hoekom net 200 dagstukkies? Waar is Susan Jordaan? Dit was die voorstel van die uitgewer. Ek dink wat hulle vind is sonder naweke. Ek dink is die idee van die sonder naweke is daar minder weer 200 dae. Ek is nie seker nie. Môre. En of hulle bemarking bevind het dat dit 'n beter getal is, weet ek nou nie, maar ek was baie dankbaar. Ek hoef net 100 te geskryf. op naweke is ons op ons eie. Nee, is amper so iets.
Naweke oor dink jy wat jy in die week gelees het of jy lees het weer oor, dis die idee. Sien? Naweke, jy, jy lees weer al die stukkies deur. Okay. Okay, Janie. Dit maak vir my sin. Nog iets wat ek by altyd van julle wil weet is die ding van vergifnis. Jesus, dit is vir my so 'n moeilike ding daai. Hoe vergewe mens maklik? Van julle altyd wil ek graag hoor. Hoe kan mens hoe vergewe mens maklik? Nee, dit is nie maklik nie. Hoe wat het julle gehelp in julle lewens om te kan vergewe? Kyk, ek kan nou sê ek skryf net ook daaroor is ons meisiekind is deur 'n baie hartseer tyd met in 'n huwelik was sy nie veilig was nie. En dit was vir my en my man verskriklik moeilik. Ek kan nie vir jou sê wat pa en seuns het allerhande planne gehad. En jy moes daar verbykom en ons meisiekind het ons gewys. Sy het net vir my gesê: "Mamma, ek wil nie dit saam met my dra nie. Ek gaan dit vir Here gee. Ek gaan dit hier vir hom daai huis en beheer." Maar dit is 'n baie baie moeilike proses en ek dink die een beeld wat in daai tyd ook vir ons gehelp het is die idee dat as jy nie vir iemand vergewe nie, dan is jy die een wat daai klip saamdra, nie die ander persoon nie, né? Nee? Jy is die een wat daai wat dit ook al is, wrok of woede of kwaad of wat jy dit ook al noem, jy sleep dit met jou saam elke dag so aan 'n tou, jy weet. En jy is die een wat swaar kry. So dit was 'n proses, maar ons het die 1 September, ek onthou die dag so goed, het ons vir mekaar gesê, ons gaan nou hier ophou. Dis nou klaar. Ons sit dit neer, ons gee dit vir die Here en ons vergewe. En dit is wonderlik bevryding. Dit beteken nie jy vergeet dit nie, maar dis nie meer 'n ding wat jou eet nie. Jy weet ek weet nie jy ook iets wat jy daarbey kan voeg, maar dit het vir ons baie so gehelp om dit te kan so te doen. Dankie. Voordat ons by jou kom, Sonja, ek hou so daarvan dat jy dit aan mekaar sê, jy gee dit vir die Here. Jy gee dit. Dis 'n hele ander storie as help my asseblief. Jy gee dit. Ek dink dit is wat die Here ook van ons vra. Dit is wat weet jy wat jou ek wil almal sê dis net vir my verlossing beteken is om oor te gee, né? En om alles wat jou plan te hinder, laai jy af, gee dit oor. En dan is dit nie maklik om die Here te volg, dis al wat jy dan doen. Ja. Het julle ooit daai boek God Calling gelees? Dit is ook sulke dagstukkies. Ken jy dit, Sonja? God Calling, waar hulle praat oor om hulp te kry by God, waar hulle sê jy moet baie keer wees soos 'n kind wat sit met 'n bol breiwerk en dis 'n kraaienies en dis 'n demekaar spel. En dan dan hardloop jy en jy gaan gooi dit op God se skoot neer. En jy draai om en jy hardloop en jy gaan speel buitekant verder. Jy weet. Ja. So moet jy dit uitsorteer. Nee, dis nou jou. Ja. En Sonja, en jou raad oor vergifnis? Dit sluit baie aan by wat Elsa sê. Ek wil net ook die pragtige beeld wat my Karen vriendin van PE eendag vir my gesê het is as jy in jou geestesoog dit kan sien, gestel nou maar ek is by jou Amore en ek druk my hand teen jou lyf vas. Jy wat Amore is, gaan loop net waar jy wil, want jy doen jou dag taak, maar ek is die een wat gebind bly, want ek kan nie doen wat ek wil doen nie, want ek hou my hand die hele tyd teen jou vas. En dit is daai hele beginsel van om te let go and let God. Jy sien, in die Bybel leer ons, Jesus het vir ons sonde gesterf, hy vergewe, hy het vir ons geleer wat vergifnis, maar in die praktyk vir my en jou is dit presies wat Elsa sê. Dis 'n wilsbesluit. Dis iets wat jy met jou kop dink. As ek dink aan my egskeidingsproses in my gesin het wat ons gedoen gehad met molestering op 'n stadium. So daai is 'n geweldige ding en ek het baie keer teruggedink hoeveel jare het ek moes werk aan daai ding wat as jy kom kry pop dit in jou kop op. So jy met bid, jy met die bid is asof jy amper soos hy kleintjie sê maar die Here help dit, dis nie asof dit wil wegval nie. En dan op 'n dag kom jy agter, elke keer wat ek dit vir die Here sê, dan raak dit later 'n langer tyd, wat ek weer hoef te let go. Verstaan jy, dis 'n besluit wat jy neem om te let go, en dan iewers op 'n dag gebeur iets, en dan is alles weer so vars in jou kop, dan moet jy let go. My skoonma is een keer vermoor, lank terug is sy vermoor op die plaas. Die hele omstandighede rondom dit, bring vir jou 'n wrevel, en 'n hoekom en waarom, konstant moet jy daai besluit neem. Weet jy, God is nog steeds in beheer. Op die aarde gebeur slegte goeders,
mensen doen slechte goed aan elkaar. Maar God, Jezus was daar. God is daar. Maar hij neemt niet noodwendig alles weg nie. Omdat ik aan hem vasthou, dan laat hij die goed voor mij ten goede meewerken. Dus ik nou vandaag terugkijk, dan wens ik alle goeders het die gebeur nie. Met my hele hart wens ik dit. Maar dit heeft mij sterker gemaakt. Dit heeft voor mij liever gemaakt voor Jezus. Dit heeft mij gehelp om meer aan hem vast te hou. Dit heeft mij gehelp om los te komen van mijn aardse goeders. Of je weet, of besittings. Dit heeft mij daarvan alles losgemaakt. So, wat is dan belangrijk? Want nou even die dag, ons praat net nou ons woord uit, even die dag gaan ek dood. Waar gaan ek dan wees? Gaan ek by Jezus wees of gaan ek verlore wees? Want op die oomblik is dit wat saak maak. So ek wil nie na Jezus toe gaan met die baggage nie, want as jy aan mekaar met die kwaad in jou kop loop, maak het jou kop so vol, jy weet, en jy kan nie vry en happy wees nie. So, dis maar die praktiese ding is om constant te sê, Jezus, jy gee dit weer en jy kry swaar. Jaren later, dan krijg je nog een incident wat gebeur, en dan vang het jou weer, en dan krijg je zwaar. Maar gee dit weer vir Jesus, en jy gaan weer aan. Gee, ja, ek het jou. Hoor die dames, hierdie boek, ek dink, allemaal moet vir ons hierdie boek koop, vir Kersfees. En vir mama, en papa, en vir oma, en tannie, en ja, vir allemaal. Papa sal ook daarvan hou. Ja, hy sal, want hier is, wat ek hiervan, hier is niks dweeperig hier aan nie, het kom uit julle harte uit. Ja, en, ja. Jy weet, Viktor Frankl het gesê, for Christianity to survive, it must become profoundly personal. Ja, dit is so. En dis wat ek beleef in hierdie boek van julle. Dis wat ek hierin beleef. Want julle praat hier oor julle persoonlijke reise. Ja. En dit raak my hart. Jy weet, Maya Angelou het ook ons gesê, hoor die verskoon toch, ek is die queen of quotes. Is lekker, ons hou daarvan. Ek is ook beindruk, maar ek is baie beindruk daarmee. Ons hou daarvan. Maya Angelou het gesê, mense gaan nie onthou wat jy gesê het nie, mense gaan nie onthou wat jy gedoen het nie, maar mense gaan onthou hoe jy hulle laat voel het. Ja. En hierdie julle dek so die, al die facette van die lewe, as mens net kyk na hierdie inhoud, weer eens, leef in oorwinning, leef die wonderwerk, leef net, leef as vrou, leef in breeksaam brood, leef in gebed, leef dapper, leef Kersfees. So, ek dink, dit is net so'n wonderlijke geskenk vir iemand, en weet die, dat ons het dan soveel families wat oor see bly, ne? Soveel Afrikaans sprekendes wat oor see bly, wat juist wil connect met iets in hulle taal, wat tot hulle harte praat. So ja. Die net is Afrikaans, en dit is ook goed, is waarmee ons allemaal kan vereenselwig. Ja, dit is lekker. Ja. Ek wil net vir jou sê, Amore, Elsa het die voorstel gehad op een stadium, en in die einde van elke thema, het sy het ons het in begin uitwerk, en skryf sy, ons kinders, sê sy, en dan sê, wat wil jy maak met die kinders, en sê sy, ons sal nog later sien. En eventueel, het ons al twee, soos wat ons nou, dier elke thema beerte gemaakt het, in een herinnering aan ons kinders gebeurtenis in hulle lewe dit neergeskryf, daarom het ons dit ook opgedra aan ons kinders. So dit is nou ook een lekker ietsie. Dankie, ek het skoon vergeet daarvan, want die heel eerste keer toe ek het die boek opmaak, vir ons kinders, ja, dit het my nogal geraak, maar ek het heeltemal vergeet daarvan. Ja. Ja. En die ervarings wat ons kinders deur gaan, laat die mens ook maar groei, ne? Verseker. Dit is 'n understatement. Ja, ek dink mens leef so saam met hulle, jy weet, ek dink so, ek is so nie al twee sulke maas wat baie betrokke is by ons kinders tot hulle frustrasie, maar ons wil weet wat aangaan, so een mens ervaar al die hoogtepunte en laagtepunte, ek kom achter, ons oudste vertel nou nie meer vir my alles nie, want hy weet nou, sy ma slaap sleg vanavond, is sy weer die kleinkie het koers of wat ook al, so ek hoor nou nie meer al die nuus nie. Maar ja, ons beleef soos die dinge saam met hulle. Ok. Hoor, ek hoop hierdie boek, maar jy ook nie sal ons vertel of dit beskikbaar is op die virtuele wereld, ne? Dat mens dit kan bestel. O ja, by Leonie, by graffiti boeken kan een mens online enige ding bestel. Ja, hierdie boek sien ek as een metgesel vir enige mens, ne? Wat nou voor toe gaan, al is het ook nou nie meer Christmas nie, vat hierdie boek saam met jou en lees hom.
En onthou, naweke is jy nie heeltemal op jou eie nie. Naweke moet jy nie kyk wat jy vroeger hierdie week gelees. Naweke, lees jy weer die week se stukkies. Lees weer die week se stukkies. Ja. Daar's baie bladsye om aantekeninge op te maak, so dit help dan. Ja. So, wonderlik. Ja, maak vir jou aantekeninge hierin en gebruik hierdie boek en dit is 'n lekker geskenk om vir iemand te gee. Jy hoef nie verder te dink aan geskenke nie. Koop 'n boek. Ja. Net. Ja, so en weet jy wat lekker is van die boek? Hy nie datums by het nie. So dis nie 'n jaargebonde boek nie. Jy gaan hom volgende jaar weer wil lees of miskien oor 2 jaar weer. Dit gaan nog altyd tersaaklik wees. Ja, dis nie spesifiek gebind aan 'n dag of 'n datum nie. Ja. Ja. Ek wil vir julle twee dankie sê en ek salueer julle twee dat julle deur al hierdie krisisse moes gaan in julle lewens, né? En dit vir ons so mooi verpak en so eerlik verpak. Ek dink dis die ding wat my ook geraak het, van dis eerlik. Doekies word nie omgedraai nie. En dat julle twee nog so goed lyk met al die dinge wat julle al deur is in julle lewe is ook 'n wonderwerk. Baie dankie. Baie dankie Amore en baie dankie vir jou tyd en jou lekker gesels. Dis groot waardering. Dankie nogmaals, dankie vir die hou in die oor. Kan ek ook net sê vir sek dankie Amore. Ek het regtig sommer in die wille kant af na jou toe ingespring, maar dankie dat jy bereid was om ons beter te leer ken en hierdie vir ons te doen. Dit is so lekker. Jy maak dit so spesiaal. Jy maak dit spesiaal vir my en ek wens vir julle alles van die beste toe. Mag hierdie boek verkoop soos soetkoek, soos 'n koeksuster. Dankie. Amore, Elsa en Sonja, baie dankie. Hierdie was 'n ongelooflike inspirerende gesprek. En ek kan nie meer beamoedig dat hierdie is 'n absolute perfekte geskenk vir Kersfees. En die mense daar buite wat familie oorsee het, Graffiti stuur ook oorsee bede boeke. So gaan gerus aanlyn by www.graffitiboeke.co.za en ons gee vir julle boonop 20% afslag as julle bestel. Nogmaals dankie dat julle saam met ons gekuier het. Elsa, Sonja, Amore, dankie. Dit was so lekker om julle hier by Graffiti te hê en vir julle wat saam gekyk het daar buite, lekker slaap tot volgende keer ons gesels weer.